Lord Jesus, thank you for creating me in your image. Thank you that in you I lack absolutely nothing. Thank you that according to your word, I'm fearfully and wonderfully made. Thank you for choosing me for such a time as this, so that your glory and presence can be manifested in and through my life right now. Thank you, Holy Spirit, that I know I am never alone because you live in me, and because of who you are, King Jesus, I will never walk in defeat. I've been set free from all lies of the enemy, and I will not die before my time, but I will live to declare the glory of the Lord in this lifetime and in this land. Today I choose life because I choose truth. Jesus Christ is my truth. As a daughter of destiny, I will step up and step out in faith into the great plan God has for me. I have the DNA of my Heavenly Father. That is why everywhere I go, godly change is made through the power of the Holy Spirit and the living Word of God, which is on the inside of me. This gospel of Jesus Christ will be ministered through me as long as I have breath. It was for this purpose I was born. I declare my life is purposeful, my dreams are God's desire for my life, and my hope is charged with faith. As a daughter of promise, I will run my race with endurance, I will cry on my knees, I will battle through in prayer, and I will rise up in victory on my feet. Because Jesus Christ is the lifter of my head. Amen. Goeiedag en welkom by nog 'n program van die bediening van Step Up. Ek is Pastor Chantel Whites, wat op 'n Sondagmiddag en natuurlik op 'n Maandagoggend saam met jou kuier hier by Kruis kyk. En is 'n wonderlike voorreg om die evangelie saam met jou te bedien. En ek besef vandag weer eens dat dit is nie 'n reg nie, is 'n absolute voorreg om saam met jou die woord van die Here te bedien. So almal wat ingeskakel is, baie welkom by hierdie program. En ons het laasweek begin met 'n reeks. Ek het genoem dit is 'n reeks. Die reeks van Rut en Naomi, en ek glo vandag dat jy sal geseën word daaruit, omdat dit die woord van die Here is. Nie oor wie om bedien, wat gesê word noodwendig nie, maar dat dit die woord van God is wat aan jou bedien word, en dit is die seën wat ons ontvang. Die woord van God is die seën. So dis winter, dit is letterlik die middel van Julie, en jy kan skaars glo want ons is in die middel, ons is letterlik in die hart van winter. If you ever wondered what the eye of the storm looks like, it's this one. Want ons is letterlik in die middel. Maar nou ja, dit elke jaar, elke in ons lewens gaan ons deur seisoene. Maar die een ding van 'n seisoen is, the beauty about a season, dat 'n seisoen moet op 'n einde kom. En weet jy wat, net om vinnig vir jou te sê, dat die 1 September is nooit 'n warm dag nie. Dis nooit die dag wanneer jy sien hoe die son is uit, en ek het sommer al 'n kortmou hemp aan of 'n kortmou toppie aan, is nooit so nie. At die 1 September is nog baie koud, is nog winter, die dag is winter, en maar weet jy wat, die seisoen het verander. Maak nie saak hoe die dag lyk nie. Maak nie saak hoe koud die oggend is nie. Die bottom line van die boodskap is, dit is die 1 September. Die seisoen het verander en niemand kan dit draai nie. So ek en jy sal selfs deur hierdie seisoen in ons lewe kom. En as ons kyk na Rut en Naomi, toe hulle weggaan, en ek het laas week daaroor bedien, ek gaan nou nie weer daaroor nie, gaan lees hoofstuk 1 van Rut, en hoe hulle weggetrek het en hoe hulle terugkom na die land, na Bethlehem toe, en toe hulle terugkom, het hulle nie meer, hulle het gegaan met hulle mans, maar hulle teruggekom sonder 'n skoonpa, sonder hulle mans, sonder 'n man. Hulle teruggekom sonder 'n seun en sonder 'n man, te son van Naomi. En hulle terugkom, en die Bybel sê in hoofstuk 1, by die einde van hoofstuk 1, vanaf vers 19 sê die Bybel, toe hulle terugkom, toe was daar oproer in die dorp, en want almal het van Naomi en het geken. As a matter of fact, Naomi se man was 'n familielid van een van die welgesteldste mans op daai tyd, Boaz. Hy het land besit, en hy was ook baie invloedrykend, en hy was baie ryk. En toe hulle terugkom, obviously, het dit 'n oproer gebring, because almal het geweet, Naomi en 'n man en 'n seuns en 'n skoondogters het die land verlaat, omdat daar 'n hongersnood was. Maar hier kom hulle terug, maar hulle kom terug sonder Orpa, sonder mans, sonder skoonpa,
Dis net, hulle was 6 wat gegaan het en hulle kom net 2 terug. En obviously gaan mense praat want dit is nou obviously nie 'n groot plekkie. So die mense praat, almal ken vir almal en ons ken die storie. Ons is klein dorpies, almal ken vir almal. Jy weet wie se kind stap daar. Jy weet wie se vrou is daai. Jy weet wie se skoondogter is daai. En dit was die geval. En die vroue kom terug, die vroue ontmoet vir hulle en Naomi maak 'n stelling en sy sê man, moet my nie eens Naomi noem nie. Noem my Mara, want God het alles wat vir my belangrik was, het God van my af weggevat. So ek is bitter. Ek voel nie dieselfde soos wat ek uit was nie. Voel ek terug nie. Remember what we said last week. Baie keer stap jy weg en jy dink jy het niks en eintlik het jy alles, maar toe jy een of twee goed verloor, toe besef jy dat dit wat ek verloor het was baie meer belangriker as dit wat ek gehad het, wat ek gedink het ek het niks, maar eintlik het ek alles gehad want ek het my man gehad, ek het my kinders gehad, ek het my familie gehad, ek het die eenheid gehad en suddenly het hulle dit verloor en hulle kom terug en sê ek die Here het met my, die Here, the Lord dealt with me, die Here het met my, het my situasie verander en dit is basis wat sy sê en nou ons kyk na Rut vandag en ons kyk dat in hoofstuk 2 hoe Rut van Naomi sê, kan ek gaan werk, kan ek gaan gerwe optel want onthou net, hulle teruggekom, hulle het weggegaan, toe sit hulle hongersnood toe hulle terugkom, toe sit oestyd wat beteken, hierdie mense het nie 'n saad in die grond gesit nie, maar hulle kom terug, not even knowing, kom hulle terug en is tyd vir gar, as die Die gars is ryp op die land, op die oes, op die velde en Naomi en Rut kom terug in die tyd van oes en Naomi en Rut sê van Naomi die volgende dag, weet jy wat, kan ek maar gaan om te gaan kyk of ek die kan gars optel nie. Kan ek kyk of ek vir my kan werk kry op die landerye en Naomi sê jy moet ek kan maar gaan. So ons sien dat hierdie Naomi, soos het gou kan stil staan by Rut, jammer by Rut. Ons kyk na Rut en ons sien dat Rut was nie 'n lui mensie. Ons sien dat Rut het nie gewag vir beter dae nie. Ons sien dat hulle was in rou, hulle was in sak en as basies. Hulle was in 'n tyd waar hulle alles verloor het. So hierdie vrouens was hartseer. Hulle het verlange gehad na dit wat hulle na hulle mans, na Naomi, na haar seun. Jy weet, het was moeilik in die tyd, maar even though it was difficult, het Rut nog steeds gesê, laat ek gaan en gaan werk. Sy het nie gebly omdat sy depressed was nie. Sy het nie gebly en nie gaan werk soekie omdat sy in rou was nie. Sy het gegaan van op die einde van die dag, jy moet aanbeweeg. Mense, kom ek sê gou vandag vir iemand iets. Dood sal kom en gaan. Dit daarvan kan jy verseker wees. Dood, dit is waar die spreekwoord inkom, is doodsverseker. Hoekom? Want doodsverseker sal iets gebeur. Dood is verseker. Ons almal gaan die pad van dood stap. It just is what it is. En hier sien ons dat Naomi en Rut beleef dood, maar Rut is nog steeds die persoon wat sê, weet jy wat, alhoewel ons alles verloor het, gaan dit nog nie maak dat ons gaat kos op die tafel het hier, so dat ek maar eerder gaan werk, because when the final whistle blows, moet ons nog steeds vanaand eet, moet ons nog steeds 'n lewe maak, alhoewel ek my man verloor het, en in hierdie tyd het ons baie familielede verloor, as gevolg van COVID-19, ons het mans verloor, ons het paas verloor, ons het broodwinners verloor, mense, ons het maas verloor, ons het kinders verloor, ons hoor, ons president het gepraat in die vroeg in die week en dinge het nog nie beter geraak nie. As a matter of fact, it has gone worse. So ons verstaan dat ons is in 'n tydperk waar ons moet 'n versigtige leefwyse hê because dinge is nie meer soos wat dit was nie. En hier sien ons dat jy en ek het miskien iemand verloor. Ek weet my broer het altoe sy skoonouers verloor in 1 week. Dis maar 1 geval. Wat van jou geval? Wat van die mense gevalle wat jy van weet? So dit was 'n moeilike tyd. Die laaste 400, ek dink 427 dae, as ek kan reg onthou wat die bord gesê het, nou die antwoord deur die president praat, 427 dae in 'n COVID in. Beleef ons hierdie lockdown, beleef ons hierdie pandemie en ons het mense verloor. Ons het duisende mense verloor. Maar weet jy wat? Hier is die kern van die saak. Aan moes ons gaan, ons moes weer wakker word, dit het weer aand geword, dit het weer môre gekom, en al het ek hoe gehuil, moes ek nog steeds werk toe gegaan het, ons almal op 'n kol het al dood ervaar in 'n familie in, maar raai wat, die sterfte het gekom, en raai wat, ek en hy moes aangaan het, en dis precies wat Rut gedoen het, alhoewel sy haar man verloor het, alhoewel sy haar skoonpa verloor het, het sy nie 'n keuse gehad nie, maar sy moes aanbeweeg het, sy moes aangegaan het, sy moes nog steeds gaan werk het, en sy kom in 'n land in, waar sy begin, sy stap agter die vroue aan, en sy
sy tel nie, sy oes nie saam met hulle nie. Sy het nie 'n mandjie in 'n hand waar sy werk gekry het en die oes optel nie. Dis nie wat gebeur het nie. Die Bybel sê, sy stap agter die mense aan en sy tel die gerwe op wat hulle laat val het. Wat beteken, sy besef, weet jy wat, ek is nie deel van hierdie mense en ek het kom introu, want sy was 'n Moabitiese vrou. So sy was nie deel van hierdie mense nie. Sy het kom introu, so sy weet, man, ek is 'n inkomer in hierdie mense, in hierdie dorp en so ek het hierdie voorregte as jy so kan stel wat die anders het hier. So sy kom slowly but surely kom sy in van agteraf. Sy she's minding her own business en sy tel gerwe op soos wat die mense dit drop. En op 'n kol die Engelse vertaling sê dit vir my eintlik baie this says it well. It says and she was in a field and then she happens to stumble upon on the field of Boaz. She happens to stumble, wat beteken, sy het per toeval, she happens to stumble, wat beteken, sy het per toeval gekom op die landerye van Boaz. Wat ek en jy vandag weet, dat niks by God is per toeval nie. Alles by God het 'n spesifieke doel, het 'n spesifieke uitwerking. Remember what the Bible says, the steps of a righteous man, they are ordered by God. En take it, I like it, Here my steps, Here, hoe gaan ek het maak, Here, dit lyk aan vir my, ek gaan alle offer, onthou net mense, die voetstappe van die regverdige is geordend deur God, en God sê in sy woord, and he delights in our ways, so stap vir stap, gaan ons deur en het lyk baie keer, Here, het u my verlaat, onthou net, God het jou nooit begewe nie, sê, en hy gaan jou nooit verlaat nie, hy sê, ek staan bakker agter my woord, om het waar te maak, en ons sien, hoe rit in hierdie pad in stap, en hoe sy die gerwe optel, en hoe Boaz haar actually notice, hy sien hierdie vrou, en hy kwaaie oor haar, in hoofstuk 2, en hy vraag vir die man in beheer van sy veld, hy vraag, is dit, wie is die? En hy sê, maar dit is Naomi, jou familielid se skoondogter, wat daar is, en hy kyk haar, nou, mense, hier is so baie woord, rondom hierdie twee vrouwe. Hy is so baie woord rondom hierdie mense. Hy kyk na haar en hy sê, hy inquire oor haar, want sy trek hom aandag, want sy is just minding her own business, en sy tel die gerwe op. En hy kyk na, mag daar vandag in jou en in my lewe kom, dat iemand van hoë postuur, as ek het maar so kan sê, iemand, jou baas, jou bestuurder, jou supervisor, die CEO van 'n company, mag hy vandag inquire oor jou, mag jy aandag trek, mag die salving van God op jou lewe aandag trek oor die manne en die vroue van influence oor jou lewe, mag daar vanmiddag bedag, hierdie dag, in hierdie seisoen van jou lewe, mag jy aandag trek deur jou gebed, mag jy aandag trek deur jou verhouding met God, mag jy aandag trek aan die wat kan supernatural deure vir jou oopmaak, wat kan deure oopmaak, wat jy nog net van gedroom het, want wat hierdie, wat ons nie verstaan is nie, toe Boaz haar notice en kwaai, toe hy haar sien, toe begin hy praat oor haar, hy vra uit oor haar, want hy sê, obviously, moes sy inpak gemaak het, obviously, het hy sy oog op sy werkers gehad, so niks het by sy oog verby gegaan nie, want hy vra hierdie vrou mens, wat nou net die achterstap, wat lyks, niemand vat nout nie, maar die baas vat nout, die eienaar van die land vat nout, en hy praat met haar, en ultimate, hy gaan in haar toe, en hy sê vir haar, bly by my land, bly hier by my land, want jy sal, bly by die vrouwe wat vir my werk, hoofstuk 2, bly tussen die vrouwe wat vir my werk, want nie net sal jy bewaar word nie, maar jy sal ook van die, basically wat hy was, is, jy gaan gebles word, langs voor die kort, bly hier, wandel saam in die vrouwe, want wat sy gedoen het was, sy het hier gesit en praat, en koffie gedrink, en thee gedrinkie, sy het net haar breek gevat, sy het net haar water gaan drink, 10-10 en haar broodjie geëet, en sy het teruggegaan, en die gerwe sy opgetel. Sy was nie in hulle gesigte nie, sy was in die agterkant, en God het 'n manier, om 'n mens wat aan die agterkant is, het God 'n manier, om jou van agteraf te bring, so wat hy by Dawid gebring het, van die agterkant, van die vlak, van haar achter van die veld af, waar hy die skape opgepas het, waar die son, Dawid rooi geskroei het, in sy gesigte, en niemand het berekening gehou, van wat achter gaan, in die veld nie, en al sy ander broers, het die beste posities gehad in die huis, en sy broers, het nie gedoen wat hy gedoen het nie,
Hy was in die veld besig om na die skape te kyk in die oop dag van die son en het gebrand, maar God het hom gesien. Jy sien baie keer dan wil ons hê mense moet ons sien, maar weet jy wat? Hierdie evangelie gaan nie oor wie my sien nie. Dit gaan nie oor wie my nou is, it does, maar nie wanneer in die proses is waar God besig is om jou te skaaf nie, because die mense wat God gaan gebruik om jou te bring by die volgende platform wat hy gereed het of die volgende deur wat hy wil deurstap in, daai is die mense wat elke dag vir jou gesien het. Jy was weggesteek in die hand van God en God het jou daar gebruik. God het jou daar reggemaak. Hy het jou geskaaf. Hy het jou geleer om te bid. Hy het jou geleer om die woord te bestudeer. Hy het saam met jou op pad gestap. Hy het jou dop gehou hoe jy hom aanbid het terwyl jy gehuil het, terwyl jy alleen was, terwyl jy verlate was, terwyl jy rejected gevoel het. Jy was God by jou. God was by Dawid en baie van die psalms wat Dawid geskryf het, was in 'n tydsberekening waar hy alleen was. Jy sien, baie keer wil ons tussen mense wees, maar wanneer God ons gaan oplig, moet jy een ding verseker wees. Hierdie evangelie is 'n alleen pad. Hierdie evangelie is 'n pad waar jy en God gaan wees. En baie keer, wanneer jy op pad is iewers heen, when you're on your way to purpose and destiny, laat ek jou vandag iets vertel, my dierbare. God gaan mense uit jou lewe uithaal. God gaan jou by 'n plek bring waar jy alleen staan. God gaan jou by 'n plek bring waar jy nie met mense is nie. God gaan jou by 'n plek bring waar jy isolated is, waar dit lyk God wil jou net vir jouself hê. As a matter of fact, yes, he does. Want hy is in 'n tydsberekening waar hy met jou en met my gemeenskap het. Hy wil met ons praat. Hy wil met sy woord aan ons bekend maak. Hy wil sy geheimenisse aan jou en my bekend maak. So mense, daar kom 'n tyd in jou lewe. As jy sê, Here, ek wil hê U moet my gebruik, wil ek jou sommer nou hierna sê, wat gaan hierna gebeur? God gaan mense uit jou lewe uithaal. En hier sien ons nie dat in hierdie geval dat die dood was, dat almal uit hulle lewe uit moes gaan. No. There was a time for death, there was a time for to being born, and there was a time for death. Daar was 'n seisoen wat hulle getroud was, en as 'n seisoen wat hulle nie meer getroud was nie. Maar alles was in die plan van God. Want hier kom het, dat Rut vind haarself in 'n veld in, wat gelyk het, sy het per ongeluk op die veld gekom. Het lyk, sy het per ongeluk gekom, agter hierdie spesifieke reapers. Het gelyk, she just stumbled upon it. Maar wat sy nie bestaan het nie, haar voetstappe was gerig deur die God van die heelal. Haar voetstappe was gerig deur die God van die bonatuurlike. Sy bevind haar in 'n plek in wat God gereed gemaak het. Sy bevind haar in 'n land in wat God haar spesifiek wil ingedruk het. Because wat sy nie verstaan is nie, die prentjie nou, lyk nie baie klein nie. Sy's in rou, sy's bid, sy's hartseer, haar skoonma is in 'n bitter toestand, want sy het alles verloor wat hier naas aan haar was. Maar God in sy grootheid het 'n plan gehad met hierdie twee vroue wat gelyk het insignificant, was eintlik maar very significant in die oë van God. En baie keer lyk ek en jou getuienis maar nie baie goed nie. Baie keer lyk ons maar nie, ons lyk nie eintlik soos die paad nie. Ons lyk nie eintlik soos die mense wat die Here iets mee kan doen nie. Ons lyk nie so nie, want jou harde moet gedoen word en hierdie moet man. Dit gaan nie oor hoe ons lyk nie. Dit gaan oor die brandmerk van God se salwing op ons lewe. Dit gaan oor die naam van God, van my wat hy geroep het, van jou wat hy geroep het. Dit gaan oor die roeping van God oor jou en in my lewe. Dit maak nie saak of jy vir jou valse tande moet insit nie. Dit maak nie saak of whatever it is nie. Hey man, dan doen jou harre. Of sit 'n preek op as jy moet. Maar hier is die deal. As God jou wil gebruik, gaan dit nie rondom gaan hoe jy en ek lyk nie. Want weet jy wat, toe Dawid toe hulle hom laat roep van die agterkant van die veld af en hy kom by Samuel wat gesê het, niemand sit in hierdie huis totdat die koning aangekom het. Die Bybel sê, het Dawid geryk na son. Hy was bloedrooi gebrand in sy gesig en Dawid het geryk soos die veld, hy het geryk soos die skape, hy het nie goed gelyk nie. Maar raai wat, hy was 'n koning, alhoewel hy nie reg gelyk het nie. Hy was 'n koning, alhoewel hy nie reg gereik het nie. Hy was 'n koning, alhoewel sy hart nie gekam was nie. Hy was 'n koning nie buis op wat Samuel gesê het of wat sy pa gedink het nie. Hy was 'n koning buis op wat God hom geroep het oor. Hy was 'n koning omdat hy was gebrandmerk as 'n man na in God se hart. Hy was gebrandmerk in God se hand. Sy naam was gegraveer in die palm van God se hand. Het het nie gemaak hoe hy gelyk het nie. Het het nie saak gemaak op hy momentie. God gee vir Samuel 'n opdrag. Gaan salf die koning, die volgende koning van Israel, gaan salf hom in die huis
van Jesse. So baie keer gaan ek en jy nie lyk soos wat die mense dink ons moet lyk nie. Jy gaan nie lyk soos wat jy's 'n pastoorie. Jy gaan nie lyk soos 'n evangelisie. Jy gaan nie lyk soos 'n aktrise nie. Jy gaan nie lyk soos 'n skrywer nie. Jy gaan nie lyk soos daai persoon nie, maar raai wat, as jy jou mond oopmaak, sal hulle verstaan dat die God van die eeue se salwing is op jou. Sal hulle verstaan dat die Heilige Gees is op jou en my, and that's what it's about. So vergeet hoe jy lyk. Vergeet dat die mense diskwalifiseer jou want jy's te kort, jy's te lank, jy's te vet, jy's te maar. Almal, dan gaan hoor hierso, dat ek op 'n dag iets sê my dierbare. Mense gaan altyd iets sê oor jou en my. Dis of ek is nie goed genoeg nie, of ek lyk nie reg nie, of I don't look the part. But guess what? It's not the opinion of a person that will dictate my destiny. Is wat God gesê het, ek is in wie God sê ek moet word. Dis waaroor hierdie ding gaan. En hier sien ons dit by Rut en Naomi. Hulle verloor hulle mans. Naomi, Rut maak op en na myn. Ek kan nie my, ek moet na my skoonmaak kyk, want ek het vir haar gebeloof, waar jy gaan, daar gaan ek. Jou mense word my mense, jou God word my God. So ek gaan saam met jou. So in daai stelling maak sê op besit en die ding by haarself, ek het nie 'n keuse nie, ek moet na my skoonmaak kyk, en dis wat sy doen. So sy lê nie idle by die huis en kyk vir DSTV nie, sy lê nie op haar rug en kyk vir Facebook nie, sy lê nie op haar rug en hardloop deur 'n Instagram account nie, sy staan op en sy gaan werk. Mense, al stap jy uit soos in die ou dae, wat jy gaan werk soek, maar doen dit iets in die naam van die Here. Staan op en maak die huis skoon, man. Moenie lê tot die son opkom nie, of die son ondergaan nie. Staan op en doen iets. Jy sal baas wees wat God na ons, wat God kyk wat ons doen. Jy kan nie lê en lê in die bed en almal moet vir jou tee aandra nie. Nee my mens, staan op en maak die bed op. Trek die beddegoed af. En as vandag jy nie kan was nie, want dit reën, dan souk jy hom so lank en vryf hom met jou hand uit en dan hang jy hom môre op. Maar doen net iets in die naam van die Here, doen net iets. Moenie dat ons in 'n idle posisie kom wat ons niks doen nie. Hierdie vrou is in rou, maar sy maak op in haar mind. Ek moet gaan werk. Ek het nie 'n keuse nie. Ek moet opstaan. Ek het nie meer 'n man nie. Ek het nie 'n skoonpa nie. Ek het nie 'n skoonbroer nie, maar ek het 'n skoonma. En ek het lewe. En waar haar lewe is, is haar hoop. En as jy bedag, moet jy die straat afvee, dan vee die straatman. Ek het baie jare terug, ek het van Engeland af gekom en ek het daar gewerk en ek het nie werk gehad, ek het nie werk gekry nie. En ek het aansluit by die hotel industry en die mense het my nie gelaat weet nie. En weet jy wat doen ek in die tussentyd? Toe sê ek my broers, moet julle wat getroud is, sê vir my wanneer moet ek julle huise ry te kom was? Sê vir my wanneer moet ek julle huise kom uitin? Sê my wanneer moet ek julle wasgoed kom was? Ander mense gaan dink dit, maar jy kom aan uit Londen uit. Hey mense, ek het my besig gehou want ek het 'n saak aan met God. Ek het 'n saak aan met my met mense nie. En dit was nie lank daarna nie, toe kry ek weer 'n werk in die hotel industry and the rest as they say is history. Maar ek was nie idle nie. Jy moet jou besig hou. Was iemand se ryte. Sê my Antie Marie ook aan die pad. Antie Marie se ou taal. Ek sal Antie Marie se ryte kom was. Kom man, raak net aktief in die naam van die Here. En hier sien ons in die woord in dat dit wat dit gedoen het. Sê begin 'n werk. Boas nou te saam. Sê ek weet nie of sy weet wie Boas is nie. Ek weet nie of sy verstaan die invloed wat sy te doen raak mee nie. Ek weet of sy en ek verstaan dat ek weet nie of Rut verstaan die grootheid van wat nou besig is om te gebeur nie. Want al wat sy moet geweet het dat wel haar skoonmaat van gesê Boas is ons is 'n familielid van ons, maar ek wonder of sy geweet het the magnitude of what was of who was speaking to her. Jy sien baie keer sê iemand vir jou hallo in die lif en maar jy verstaan nie wie daai persoon is nie. Jy verstaan nie die invloed wat daai persoon kan hê in jou lewe nie en op jou lewe nie. Jy verstaan nie dat een woord van daai persoon wat jy vanmôre gegroet het, kan jou hele lewe verander nie. Jy verstaan nie dat net om vir iemand 'n deur oop te maak kan jou lot verander vir eens en vir altyd. Jy verstaan nie wat lyk soos 'n fout. Ek moes nie nou by hierdie meeting ingesit het nie, maar net jou, maar jy daar het iemand se aandag getrek en daar was inquiry rondom jou want God is besig om jou lot te verander. En raai wat, kom ek sê of jy nog 'n ding. Die feit dat die woord van God sê she stumbled in the place sê dit vir my baie keer wanneer God besig is om ons lot te verander, gaan dit lyk of jy's op 'n verkeerde plek op hy tyd. Ek gaan gou gou weer sê. Dit gaan lyk soos waar jy nou is. As jy wat daar moet gestaan het nie, want almal hier rondom jou het beter gekwalifiseer
vir die posisie wat hulle jou nou ingesit het. Because why, hier waar jy nou insit, is mense wat rondom jou is, is invloedrykend. Maar jy sien, God gaan nie toelaat dat jy weet nie. Want as jy weet, dan gaan jy jou seker maak, jy prepare jou baie beter. Maar weet jy wat, God gebruik, God uses the foolish things of the earth to confuse the wise, the Bible says. So jy is nervous, jy is rooi in jou gesig en jy val amper oor jou woorde. But guess what, you are called the one. It doesn't matter what it looks like at that moment. If God's got an appointment to meet with you, trust me, God will meet with you. God sal jou kry by 'n posisie en 'n plek en waar hy besig is om jou te verskerp. Hy is besig om jou te leer om te praat. Hy is besig om jou te train hoe om jou te kontak in die type van 'n meeting. Hoe om jou by mekaar te hou. Hoe om alhoewel jy nie together is, jou notes moet jy together kry. Because jy praat nou met 'n vlak bo oor jou. Jy praat nou met mense wat hoër geleerd is en jy voel you don't qualify. It's okay. It's okay, because God is getting ready you. God is getting you ready for a place. God is besig om jou gereed te kry vir 'n spesifieke doel en 'n spesifieke plek. En het lyk nie of jy kwalifiseer nie. Het lyk nie. Maar raai wat, Boaz inquire. Boaz vra omtrent Ruth. En hy sê, wie is sy? En sy voorman sê, wie is sy? En hy begin ontferm hom oor haar. Hy begin ontferm hom, omdat hy weet, die meisiekind kyk na skoonma. Hy ontferm hom oor haar. En hy sê vir haar, bly by my vroue. Bly by die vroue wat onder my werk. Bly by hulle, want by hulle gaan haar voorsiening wees, en by hulle gaan haar beskerming wees. En Rut weet nie eens nie, toe hy die statement maak, net daarna het hy vir hulle gesê, maak seker, julle drop die derde graad gerwe nie, julle drop eerste graad gerwe. Ons gaan volgende week daarover praat. Ek is baie, baie opgewonde oor hierdie reeks. Ek is seker, het gaan 'n seëning wees in jou lewe. Hierdie story is nie 'n story nie. Hierdie bediening, hierdie woord uit Rutheid kan lewens verander, providing jy maak jou oop. Kom ons skep moed vandag in die Here. Bly by die Here, dien die Here en man, kies die Here oor en oor. Tot volgende week, die Here seën jou.